Uitzending van die firma wat van enkelages bestel het en gekoop het en die wat nog al by die stalletjie staan gaan haal het asseblief onmiddellik en dan net 5 minute om te gaan en maak hy rukkie net stalletjie toe. Daar is nog so weer nog 2 van enkelages oop, so jy kan nou gekoop. The volgende 5 minute and the price of 1,005 minutes just about leaving. So, we've got 5 minutes here, go and fetch your stuff. Sal al die skeidsregters en die skeidsregtersbestuur, julle word vriendelik uitgenooi dan aan die Klauwhuis Josef en die skeidsregtersbestuur, groet uitnodiging om na die Klauwhuis te gaan.
die skoorkaarte vir Waterkloof. Waterkloof se skoorkaarte, dringend asseblief tog, ons soek gou.
alle scheidsrechters en die waarvan de schoenen scheidsrechters, dat zijn van de vier, dus een beetje over 4 en die stel mij stil alsjeblieft. Dit dan vrienden halftijd. Weer eens nou, vriendelijke uitdaging van al die referees en referees gestuurd.